hierdie gedeelte sê vir ons, jy hardloop elke dag van die lewe 'n wedloop. En terwyl jy hardloop, het jy 'n skare geloofsgetuienis wat jou aanmoedig. Lees 12 gebruik gereeld, wat in daardie tyd, in die Nuwe Testamentiese tyd, baie bekend was. Maar in die Nuwe Testamentiese tyd was daar ook wedlope met toeskouers gewees wat deelnemers aangemoedig het. Daar was ook stadions waarin wedlope gehou is. En ons weet veral van twee wedlope uit daardie tyd. Die eerste was die ruiters en hulle strydwaens wat resies gejaag het in die stadion. Die tweede was die marathon, wat tussen die dorpies Marathon en Athene met al sy opdraandes en afdraandes gehardloop is en waar die atlete luidkeels toegejuig is. Iets wat jaarliks gebeur wanneer die Comrades Marathon gehardloop word. Hebreërs 11 sê, wanneer jy die wedloop van die lewe hardloop, is daar 'n klomp mense wat jou aanmoedig. Hulle wat die wedloop ken, ja, die mense wat in die lewe gevorder het, die ouens van daar. En wat meer is, elke waterpunt waar jy stop om iets te drink, word beman deur een of ander besondere mens. Geloofshelde, mense van die Bybel, mense soos Noag, Abraham en Moses, en elkeen van hulle het vir jou raad. Hulle het vir jou iets om jou aan te moedig en aan te spoor. Op die heel eerste waterpunt wag 'n man met die naam Henog vir jou. Hoor wat Hebreërs 11 vers 5 en 6 oor Henog sê. Henog het so voor God geleef dat God op hom trots was. Hy het so geleef omdat hy geglo het dat God altyd vir hom daar was en dat God hom altyd met oop arms ontvang het. En daarom het God hom beloon. En wat is Henog se raad vir jou? Op jou pad deur die lewe moet jy naby aan die Here bly. Ja, broeders, is te leef naby aan die Here. Soek die Here se teenwoordigheid in jou lewe. So sal hy ook sterk bly in jou geloof. En so sal dit altyd vir jou moontlik wees om te doen wat God wil. Die volgende waterpunt wag Noag jou in. En wat weet ons van hom? Die God vir hom gesê het dat hy 'n ark moes bou, menslik gesproke 'n sinnelose daad, het Noag gegaan en tog daardie ark gebou, omdat die Here vir hom so gesê het. Hy het nie eintlik sy opdrag verstaan nie, maar hy het God gehoorsaam en gebou. En ek kan nou net indink hoe baie vir hom so in die stilte skelmpies gelag het en ook gespot het omdat hy die opdrag uitgevoer het. Maar wat was die gevolg van Noag se gehoorsaamheid? God het hom en sy gesin gered. Die raad wat Noag jou by hierdie tweede waterpunt gee, klink so. As jy glo wat jy doen, as jy weet jy doen die regte ding in die lewe, nie tou opgooi nie, al is daar weerstand, hou aan, druk deur, al sê wie wat van jou in die lewe, al sê ander maar jy is nou nie in nie, dink ander, jou kop het jou gelos. Bly getrou aan die woord van God. Dan gaan ons die derde waterpunt toe. En daar wag Abraham jou in. Van hom sê die Bybel die volgende. Toe God vir Abraham sê trek. Toe het Abraham opgepak en het getrek. Al het hy nie eers geweet waarheen hy eintlik op pad was nie.
Toe God vir Abraham sê om Isak te gaan offer, sy enigste seun. Hy seun uit wie sy nageslag gebore sou word. Het Abraham gemaak soos God vir hom sê. Want Abraham het geglo dat God in sy lewe sal voorsien. En wat is Abraham se raad aan jou? Abraham sê, ja, ek weet, God neem soms snaakse paaie met jou in jou lewe. Dit wil stuur God jou na koers in die lewe, wat jy nie eers by jouself kan dink dat die regte koers kan wees nie. Net so dit ons gebeur daar met jou dinge in die lewe, wat jy nie altyd kan verstaan nie. Onthou echter iets wat ek Abraham geleer het. Vertrou altyd op God, want hy sal altyd weet wat vir jou die beste is. Doen soos wat God vra, en jy sal beleef dat God by jou is.